Baie dankie dat ons kan saamkuier rondom die woord van die Here. Ek vertrou dat jy 'n wonderlike week gehad het en dat die week wat voor lê vol belofte is. En as ons leef vanuit die woord van die Here en met verwagting lewe, dan weet ons dat hy die God is wat ons telke mare verras met sy teenwoordigheid en met sy guns en sy trou en sy sorg. Ek vertrou dat dit met jou baie goed gaan. En indien nie, dan weet jy mos dat jy welkom is om te skakel. Ons kan by jou uitkom, die gemeente kan by jou uitkom, daar's mense wat bereid is om te luister. Dit is 'n tyd waarin ons nogal skommelinge ervaar in ons eie emosies. Ek gaan nou daarna verwys en onthou, daar is mense wat kan help, dis nie nodig dat jy swaar kry nie. Nietemin, ons is by mekaar in die naam van die Here, ons bring hom om die lof en die eer en ons vertrou dat die teenwoordigheid van die Heilige Gees die verskil gaan maak in ons lewens. Derhalwe kom ons skakel oor na Hansie en sy span en ons loof en prys die Here eers vir sy onuitspreeklike goedheid, guns en genade en dan gaan ons voort om te luister na die woord van die Here, om dit te oordink en die Heilige Gees te vra om vir ons insig en wysheid te gee vir die lewe waartoe hy vir ons roep. Goeiemôre julle en baie welkom by nog 'n Prisma diens. Ons is bevoorreg dat julle saam met ons is en ons is ook bevoorreg om vanoggend vir Lucy May saam met ons te hê. Ons sê baie dankie vir Lucy en ons sien uit om net lekker 'n tyd saam met julle te hê, lekker rustig te word by die voete van Jesus en ons gaan sy naam groot maak. Verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eintlik nietig word vir my. Elke afdraai paadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem. Net 'n skadu teen die muur. Wat ek is net genade. Wat ek het is net geleer. Eintlik smag ek na u waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Lei my hier vanaand daarheen.
you're sovereign still. In the moment of my weakness, you give me grace to do your will. And when you call, I won't delay. This my song through all my days. There is no one else for me, none but Jesus, crucified to set me free. Now I live to bring him praise. All my delight is in you, Lord. All of my hope, all of my strength, all my delight is in you, Lord, forevermore. All my delight is in you, Lord. All of my hope, all of my strength, all my delight is in you, Lord, forevermore. There is no one else for me, none but Jesus, crucified to set me free. Now I live to bring him praise. Hansie, baie dankie dat julle vir ons so gelei het met die lofprysing. Is altyd heerlik om na julle te luister. Kom ons word vir 'n enkele oomblik net stil voor die Here. Here, ons bely dat ons sonder U niks kan doen nie. Ons het U so nodig. En ons vind ook daarin ons sekuriteit, dat ons onsself totaal en al onmagtig bevind, verklaar en bely. As U nie vir ons help nie, Here, dan is daar vir ons geen uitkoms en geen genade en geen lewensmoontlikheid nie. Maar dankie dat U 'n goeie God is, dat U ook hier teenwoordig is. Ons sing dit mos gereeld, God is hier teenwoordig, laat ons biddend nader, hier waar ons voor hom vergader. God is in sy tempel, hemelpoorte bewe, almal buig voor hom wat lewe. En ook in hierdie oomblikke, wanneer ons in afhanklikheid voor U kom staan, ons het nodig om te luister na U, ons hunker na die brood van die lewe, ons honger en dors na die geregtigheid. Here, lei vir ons deur U Heilige Gees. Aan U kom toe die lof, die eer, die dank, die aanbidding, die heerlikheid en die majesteit, elke dag tot in alle ewigheid. Amen. Nou, ons is besig met 'n reeks, en dit is heerlik dat ek ook die voorreg het om so saam met die res van ons kollegas saam te mag praat, saam te mag besin, saam te mag nadink oor hoe dat die Here ook in hierdie tyd by ons en met ons op pad is. Ons lewe in ongekende tye, ons het dit al vir mekaar gesê en dit bly absoluut waar. En net wanneer mens dink dat daar 'n deurbraak kom, dan word jy gekonfronteer met nuwe realiteite. Ons verneem dat Gauteng byvoorbeeld 'n nuwe fokuspunt word van hierdie virus, dat ons die Wes-Kaap verbygesteek het en dat ons besig is om na 'n hoogtepunt toe te werk van infeksies. Mense sterf in die proses,
Weliswaar is dit 'n laer persentasie van mense wat met hulle lewens betaal, as ek die woord mag gebruik, as in die res van die wêreldgemiddelde. Ons is dankbaar daarvoor. Feit van die saak is, die lewens van mense is ontsettend ontwrig, word ontwrig en sal ook in die maande wat voorlê, ja selfs die volgende jaar of wat, wel deeglik ontwrig word. En dit veroorsaak dat 'n mens 'n hele spektrum van emosies belewe. En miskien kan jy daarmee identifiseer. Ek sou graag vir jou wil vra, watter emosies beleef jy wanneer jy met hierdie realiteit, COVID-19, die coronavirus en alles wat daarmee saamhang, gekonfronteer word? Nou ja, as jy geen emosies in die verband het nie, is jy dalk geseënd. Maar ek dink die meeste van ons het ernstige kommer, daar is vrese, daar is ontwrigting, daar is teleurstelling, daar is selfs aggressie en woede en opstand teenoor, en wie mag dit ook al wees, 'n verskeidenheid van mense, en jy mag selfs vir God effe kwaad wees dat ons in hierdie omstandigheid onsself bevind. Dit is 'n absolute werklikheid. Mense kry emosioneel swaar. In die afgelope tyd, week of wat, weke, het ons verneem van 'n dominee onder andere, vir wie die uitdaging net eenvoudig te groot geword het. Ons kan vir 'n enkele oomblik nie vir hom verkwalik. Natuurlik wil die Here altyd vir ons ondersteun, maar ons verstaan iets daarvan. Hierdie is desperate tye. Dit is ongekende tye. Ons was in ons bestaan op aarde, was ons nog nooit, en ek praat dan nou van ons eie lewenssyklus, praat van die afgelope 60, 70 jaar, wat ek is goed op pad na daardie volgende fase in my lewe, 70 jaar, maar in 70 jaar, in 5, 6, 67 jaar, het ek nog nooit beleef wat ek tans beleef nie. En dit is waarskynlik ook baie waar ten opsigte van jou en jou leefwêreld. Wat ons sê is, dat COVID-19 en alles wat daarmee saamhang, nie net hier in Suid-Afrika nie, maar wêreldwyd daartoe bydra, dat mense emosioneel en op ander wyses geweldig onder druk geplaas word. En dit is in so 'n tyd wat die godsvraag na vore tree. Dis tog 'n belangrike vraag, en dis tog die manier waarop gelowiges op 'n manier probeer sin maak van die wêreld. Dit is onafwendbaar dat 'n mens sal vra, maar waar pas God in al hierdie dinge in? Hoe moet ons dit verstaan? Is God hier? Is hy besig met ons? Het God onttrek? Is die virus meer as waarvoor God kan sien? Sommige van hierdie vrae sê ek en gee ek vir jou met die grootste respek en agting teenoor God, die Almagtige. Maar feit van die saak is, dit beteken nie dat ons nie soms met hierdie vrae worstel nie. Wat is besig om rondom ons te gebeur? Waarom spreek God nie net 'n woord? En dis die einde van hierdie virus nie. Hy kan dit tog doen. Wat van die mense wat sterf? Mense wat in ellende gedompel word, besighede wat te gronde gaan, ekonomiese agterstand wat eenvoudig net opbou. Ag, soveel goeters wat 'n mens vra rondom God en sy betrokkenheid by dit waarby ons tans is. Hoe moet ons sin maak van hierdie werklikheid? Vra soos byvoorbeeld, maar is dit sonde? En wie se sonde? Watter sonde? En wat moet ons maak met daardie sonde? Dis een van die gewilde maniere waarop ons probeer sin maak van ons konteks en omstandighede. Dit moet sonde wees. Nou maar goed, as dit dan nou sonde is, dan moet ons gaan vra, watter sonde? En dan is mense soms verbeeldingryk om natuurlik allerlei sondes uit te sonder, en dan word die sonde normaalweg voor die deur van ander mense geplaas. En ek herinner my dat ons in die afgelope jare verskeie geleenthede gehad het, ook in Suid-Afrika, waar ons by 'n plek was waar ons sonde voor God bely het, en tog ervaar ons die hartseer werklikheid van COVID-19. Ander mense wat sê, ja maar wag bietjie, die Here praat met ons. Nou wat sê die Here? Wat is die boodskap wat na ons toe deurkom? En wat gaan vir ons help om daardie boodskap te kan artikuleer, om dit te kan ontsyfer? Anders sê, hierdie is 'n duidelike teken dat die wederkoms van Jesus Christus op hande is. Nou ja, en dan verwys hulle na die profetiese rede wat ons vind onder andere in die evangelies. En inderdaad, ons lewe met die verwagting. Die Bybel sê, lewe met die verwagting. Beywer julle vir die wederkoms van die Here. Maar die profetiese rede sê, wanneer al hierdie dinge gebeur, is dit nog nie die einde nie. En moet jou nie laat verlei deur mense wat sê, die einde is op hande nie.
Ja, ons het die belewenis dat dinge na 'n punt toe beweeg, maar feit van die saak is, ook dit help nie vir ons om die godsvraag te antwoord nie. En dit is nou maar te eenmaal so dat 'n mens so is dat as ek net kan sin maak van dit wat besig is om te gebeur, dan kan ek op 'n manier daarmee saamlewe. Maar dit lyk soms asof daar nie sin te maak is van die worsteling en die stryd waarmee ons te doen het nie. In die hele proses kom ons beeld van God ernstig in gedrang. Ek het dan nog altyd bely, jy het saam met my bely, en dit beteken nie dat dit nie waar is nie, maar God is die Almagtige, al die vermoë behoort aan hom, hy is alvermoënd, hy is soewerein, hy is in beheer, daai frase wat ons so dikwels gebruik, maar God is in beheer, ontspan, die Here is met ons op pad, en hy is 'n soewereine God, en niks ontglip sy aandag nie, en niks gebeur buite sy wil om nie, maar dan weer eens die vraag, maar as hy, die Almagtige, dan in staat is om enigiets te doen, waarom doen hy nie soos wat ons wil hê, hy moet doen, en spreek 'n magswoord, en bring die storm weer tot stilstand, en help ons om die oewer aan die ander kant te kan bereik nie. Waarom hierdie volhardende, geworstel in die teenswoordige tyd? Nou, ons luister onder andere en lees veral saam met my kollegas na die werk van N.T. Wright, en hy is 'n Nuwe Testamentikus wat meer as 80 boeke geskrywe het, baie bekende teoloog in die wêreld, en hy skryf 'n boek met die naam van God and the Pandemic, en hy worstel met hierdie selfde vraag. En ek het dit al dikwels vir Suzette gesê, vir my ander helfte, en vir Wimpie, en vir myself, en vir ander mense, daar moet 'n manier wees, waarop ek nuut en vars oor God kan dink, want my manier van dink oor God en sy betrokkenheid by hierdie wêreld, beland my meermale in gevaarlike plekke, en dis asof ek nie kan vorder nie. En ek dink dat N.T. Wright vir ons tog op 'n manier help, om sin te maak, as ek hoegenaamd kan sin maak, van dit wat rondom ons aan die gebeur is. En inderdaad, dui hy ook daarop, dat daar twee lyne is, wat in die Bybel loop. Kom ons neem nou maar die sondelyn, om mee te begin. En ons vind dit veral in die Ou Testament. En 'n mens kan verwys na verskeie dele in die Ou Testament, wat as dit ware met hierdie oorsaak en gevolg paradigma werk. As jy so maak, dan is dit die uitkoms. As jy so maak, dan is dit die uitkoms. Ek is 'n troue verbondsgod, en ek beloof al hierdie wonderlike voorregte en dinge en vrugte en goeders wat gaan gebeur, en as jy gehoorsaam is, dan sal julle mandjies vol wees. En as jy ongehoorsaam is, dan sal jy die vrug dra van dit wat jy naamlik gesaai het, naamlik die vrug, die opbrengs van julle eie ongehoorsaamheid. Ons dink aan die Ou Testament, verskeie gedeeltes waar die Here deur sy profete na sy volk toe gekom het, en hulle meer as een keer gewaarsku het en gesê het, maar hierdie volhardende, veruiterlikte godsdiens behaag my nie, en as julle so aangaan met afgodediens en die verwaarlosing van die weduwee en die wese en almal wat daarmee saamhang, dan kom daar 'n dag dat julle dit wat ek aan julle toevertrou het, naamlik die beloofde land, gaan verloor. Nou, dit het natuurlik gebeur in die ballingskap, en allerweer weet ons dat die ballingskap direk teruggelei kan word na die onverskilligheid en die onverstandigheid en die weerspannigheid en die sonde van die volk van die Here. Daar is 'n duidelike sondelyn in die Ou Testament, waar 'n mens kan sê, maar dit wat gebeur, kan ons direk terugneem na die sonde toe. Maar daar is 'n ander lyn. Daar is 'n ander lyn, en dit is die lyn wat vir ons soms verleer laat. Dis die lyn wat ons vind onder andere in die gebeure rondom die lewe van Job. Ons weet hoe dit die boek begin. Job het dit nie geweet nie. Ons weet dat, die ondenkbare gebeur, dat God en die hemelwesens, die duiwel, met mekaar in gesprek is, en dat die Here en hy as het ware in 'n, dit is moeilik om dit te verwoord, in 'n weddenskap tree, om te sê, die duiwel sê, maar as jy dinge op Job se pad bring, en jy begin wegneem, en alles wat daarmee saamhang, dan sal hy u vervloek, en die Here sê, nee, dit sal nie gebeur nie. En nou kom daar 'n klomp goed, en Job is onskuldig. Jy weet dit, ek weet dit, ons lees dit in die Bybel, en Job se vriende is daar, en hulle wil hom
gedurig deur terugneem na sonde en die sondeverklaring. Job, dit moet wees omdat jy teen God oortree het. Daar is geen ander verduideliking nie. En soos wat Job se vriende hom aan mekaar wil terugneem na 'n sondeverklaring vir sy huidige toestand en situasie. Net so is daar mense in ons eie dag wat sê maar die enigste manier waarop ons kan sin maak is, dit moet sonde wees of dit moet een of ander verklaring wees. En aan die einde daarvan, dan kom Job nadat hy self sy geboortedag verwens het en hy vir God tot orde roep by wyse van Spreuke. En die Here sê, kom Job, ek wys bietjie vir jou my handewerk. En as hy klaar met die Here ontmoeting gehad het, dan sê Job, nou ja, soos wat Psalm 73 sê, ek het myself soos 'n onding in u teenwoordigheid het ek my gedra. Ons vind dit dwars deur die Bybel. As jy die psalms gaan lees, byvoorbeeld Psalm 22, Psalm 42, 43, 44, Psalm 88, Psalm 89, Psalm 73, verskeie plekke in die Ou Testament, kry jy hierdie ander lyn van mense wat hulle nood voor God bekla en sê, Here, maar ons is nie skuldig nie. Hierdie ding gebeur met ons en ons staan voor u ken ons harte en ons staan in totale onskuld voor u. Nou hoe is dit dan nou moontlik dat hierdie ding met ons gebeur? Lang storie kort te maak, jy kan nie alles wat in die wêreld gebeur terug herlei na die sonde toe nie. Die lewe is 'n misterie. Alles is nie verklaarbaar nie. Ons kan nie altyd kom en sê, maar ek het 'n duidelike trouwens. Dis eintlik 'n stuk arrogansie om aan mekaar God se handelinge te wil interpreteer, woorde in God se mond te wil plaas, sodat ons net aan ons eie sin vir orde, as dit ware inhoud kan gee en kan vrede maak met onsself en onsself toe die wêreld kan verantwoord. Ons weet wat in die hart van God omgaan. Ons weet nie altyd nie. Ons weet meer dikwels nie wat in die hart van God omgaan nie. En daarom moet ons met die grootste beskeidenheid praat wanneer ons gekonfronteer word ook met iets soos COVID-19. Miskien is die beste antwoord wat ons kan gee is, ons weet nie. Ons weet nie waar en hoe God met ons op pad is nie, maar ons weet dat hy dit inderdaad is besig saam met ons. Ja, die Bybel getuig meermale daarvan, dat menslike interpretasie nie altyd die antwoord is nie. Dat ek weet nie antwoord meermale meer troos bring aan mense wat in nood verkeer as 'n simplistiese antwoorde wat eintlik die lyding van mense net groter en groter maak en die vrae in hulle eie gemoed net meer en meer oortreffend maak. Veel eerder, ek weet nie. En hoe ouer ek word en hoe langer ek met die Here die pad stap en hoe meer ek van hom leer, hoe meer verstaan ek minder en minder en minder. Hoe beskeier raak ek in die teenwoordigheid van 'n almagtige God. Ek weet nie, ook wanneer dit kom by COVID-19, maar miskien help die manier waarop NT Wright omgaan en ons gaan nog nou daarin inhoud gee, ons is op pad om inhoud daarin te gee, miskien help dit ons om op 'n manier anders te dink oor God en sy betrokkenheid by hierdie wêreld. Nou ja, dit is natuurlik een van die groot gebeurtenisse van ons tyd en dit ontwrig ons op allerlei maniere saam. En nou wil 'n mens hierdie simplistiese antwoorde sê en 'n deel daarvan is maar God is in beheer. Hy is soewerein. Nou ons verstaan van God is in beheer. Hy is 'n soewereine God. God is in control. Dit beteken dat hy trek touwtjies. Ons is soos hierdie puppets, nê, op 'n string. And all that God is doing, hy trek nie touwtjies hier en daar en hierdie hele wêreld beweeg volgens 'n vooraf bepaalde program en ons is eintlik niks anders as robotte en puppets in die hande van hierdie God wat besig is om hierdie wêreld na sy bestemde einde te voer nie. Maar dit werk nie so nie. Al die lyne, en dit is nou die belangrike, dis die plek waar ons as het ware ons vrede gaan vind en waar ons 'n stukkie van 'n verstaan dalk gaan ontwikkel is, om te sê, daar's verskillende lyne wat vanuit die Bybel, vanuit die Ou Testament saamloop, maar hierdie lyne kom by mekaar, hulle kulmineer, hulle knoop in die gebeure
rondom die persoon van Jesus Christus, sy aardse optrede, uiteindelik sy dood aan die kruis van Golgotha en sy opstanding, sy woorde, sy dade, sy optrede, sy lering en die manier waarop hy rondom mense opgetree het. Al die lyne, ja, die Ou Testament is baie belangrik, die Ou Testament het vir ons gesag, maar ons kan nie ons teologie op die Ou Testament bou alleen nie. Ons teologie moet gebou word op die volbragte, die voltooide werk van God in Christus Jesus aan die kruis van Golgotha bevestig deur die opstanding. Daar kry alles sin, daar word 'n nuwe interpretasie, 'n nuwe testamentiese interpretasie gegee aan God se handelinge met hierdie wêreld. Daar kry ons 'n sleutel waarmee ons verstaan, ons begrip op 'n manier kan probeer ontsluit om te verstaan wat is besig om rondom ons te gebeur. En aan die kruis, daar bevraagteken in 'n sekere sin die gebeure, ons vertrekpunte. Ek bedoel, die mense toe Jesus gekom het na die aarde toe, het hulle hom nie ontvang nie en hulle het nie in hom geglo nie. Hoekom nie? Omdat hulle iemand gesoek het wat soos die konings van daardie tyd sy heerskappy met brute mag sou kom vestig. Hulle het iemand gesoek wat woorde sal spreek, wat sal deursny tot binne murg en been, en inderdaad is dit sy woorde, maar julle verstaan wat ek probeer sê. Iemand wat met wêreldse arrogansie sou kom optree. Iemand wat mense met brute mag sou onderwerp. Iemand wat die Romeinse owerheid en die juk wat die Romeinse owerheid op die kinders van die Here geplaas het, die Nuwe Testamentiese of dan nou die volk van die Here, wat dit eenvoudig sou afwerp. Ek bedoel, die laaste vraag wat die disippels vra is: Here, gaan U nou die koninkryk van Israel weer oprig? En die Here sê, dis nie vir julle om die tye en omstandighede te weet nie, maar wag in Jerusalem totdat julle toegerus is deur die Heilige Gees vir julle taak in hierdie wêreld. Jy sien, in die kruisgebeure vind ons 'n ander soort beheer, né? Ons belydenis is God is in beheer. Dan kyk jy na die kruis, dan sê jy, dan sal ek moet my definisie van God is in beheer, sal ek moet herbesoek. God is 'n soewereine God. Hy is 'n almagtige God. Hy is die ewigdurende God. By hom is niks onmoontlik nie. Hy is tot alles in staat. En dan gaan ek en ek sien die lydende knegg van die Here, Jesaja 53, aan 'n eensame kruishout vasgeslaan, en hy word bespoeg en gekroon deur sondige mense, en hy word verwerp deur sy eie mense. Waarom? Omdat Jesus nie beantwoord het aan die paradigmas waarmee ons vandag die dinge wat rondom ons gebeur wil verduidelik nie. Jesus het gekom en mense het hom aan 'n kruishout vasgenaal, want hy het nie beantwoord aan hulle verduidelikings nie, aan hulle verwagtinge nie. Jesus was vir die mense van sy tyd op 'n manier 'n enorme teleurstelling. Ja, die skare het agter hom aangeloop, maar was dieselfde skare wat gesê het, kruisig hom, want hulle het van hom iets anders verwag. Hulle wou hê dat hy met brute krag en mag sou optree, 'n woord sou spreek en alles sou tot bedaring kom, maar hy kom nie so nie. Hy werk nie so nie. Aan die kruis van Golgotha, ja, inderdaad bevestig hierdie opstanding, vind ons 'n gekruisigde, 'n sagte, 'n meelewende, 'n omgee Messias. Ons vind aan die vooraand van sy kruisiging 'n strydende, worstelende Messias. Ons vind in hom 'n riet, wat in die wind waai, Jesaja 53. Ons vind hom 'n skaap wat stom is voor sy skeerders. Ons vind in hom, wat soos die skrywer sê in Jesaja, wie sou dink dat God die wêreld met homself wil versoen op daai manier? Dit maak nie sin nie. En tog is dit die manier waarop God met hierdie wêreld op pad is. Deur die swakheid van 'n man, 'n naakte man, aan 'n kruishout. En jy sê, Here, wat is die antwoord vir hierdie wêreld en vir sy problematiek en vir sy uitdagings? En God die Vader sê, my seun, aan daardie eensame kruishout. En vanuit daardie kruishout word die woorde van Matteus hoofstuk 5 tot 7 'n werklikheid. Gelukkig is julle, nie julle wat met brute krag en mag en verduidelikings alles kan onderwerp en kan verduidelik nie. Nee. Gelukkig is julle wanneer julle, my gestuurdes, gebroke
hartseer, gepynig, nê, treurend, sagmoedig, profeties, en alles wat daarmee saamhang. Dink maar byvoorbeeld aan die bergrede, as jy met daai gesindheid van gebrokenheid, van broosheid na die wêreld toe gaan en my liefde na mense toe gaan uitdraai. Ons sal anders moet dink oor God. Die lydende knegg van die Here is die antwoord op die vraag van hierdie wêreld. En Jesus treur oor die gebrokenheid en die stikkenheid van hierdie wêreld. Per geleentheid sê hy, ek wil julle bymekaar gemaak het, soos hy hennaarkuikens, maar julle wou nie. Jesus treur oor sy vriend Lazarus wat sterwe en oor die pyn en hartseer wat die dood in die lewe van mense veroorsaak. Daardie Jesus huil vandag nog by elke oop graf. Daardie Jesus huil nog vandag en ly vandag nog steeds saam met elke mens wat hartseer en gepynig en teleurgesteld en honger en verdwaal is. Dit het nog nooit opgehou nie. Nou, in Romeine hoofstuk 8, daar lees ons dat hierdie ganse werklikheid sug, omdat alles so gebroke is. There's a groaning in this world, nee? Julle weet wat is 'n groaning? Dis 'n stuk seer wat hier van jou binnekant af kom en wat verlang na die dag wanneer die koninkryk van God volle gestalte sal kry op aarde, want uiteindelik soos in die hemel so ook op die aarde. God kom sy koninkryk op aarde vestig. Die wêreld, die skepping groan. Daar's hierdie pyn hier van die binne af wat sê, Here, wanneer gaan u koninkryk in sy volle krag en heerlikheid kom herstel? God is besig daarmee, want Jesus het dit kom aankondig, maar daar's 'n groaning. En dan sê die Bybel vir ons in Romeine 8, en ook ons tree nie in hierdie wêreld op met magsvertoon en antwoorde vir alles in hierdie wêreld nie. Nee, ons sit veel eerder by mense in hulle nood en hulle pyn. Ja, met ons hande en ons voete en ons mond en ons harte en ons vermoë en ons bronne en kyk ons 'n verskil kan maak. Maar meermale sit ons saam met die gebrokenheid van hierdie wêreld. And we groan. Ek weet nie hoe nie, ek weet nie waarom nie, ek het nie antwoorde nie. Al wat ek weet is dat God hier is. Ook in hierdie stuk gebrokenheid is hy nie afwesig nie. Ook in hierdie stuk gebrokenheid is hy met ons op pad. Ek het nie die antwoorde nie. En die Bybel sê in Romeine 8, selfs die Gees van God groan. Daar plaas waar Afrikaans vertaal, hy sê, ons sug is die woorde wat gebruik word. Engels praat van groan. Ons sug, die Heilige Gees sug met woorde wat nie uitgespreek kan word nie. Maar die Heilige Gees weet wat die bedoeling van ons harte is, staan daar. Maar feit van die saak is, en ek dink ons beweeg toenemend in 'n tyd soos van daardie tyd in, waar ons net kan sit by die pyn en die teleurstelling en die hartseer, die gebrokenheid. God dank, dis nie al wat hierdie wêreld het nie, maar dat ons gaan sit by al hierdie goeders en net groan. Net identifiseer met mense in hulle nood en weet dit was nie deel van God se bedoeling nie. Daarom het Jesus gekom om die koninkryk van God onder ons te kom vestig. En daarom word ons geroep om na die voorbeeld van Jesus te doen wat hy gedoen het, naamlik tekens van die komende ryk van God op te rig, naamlik om genesing en bevryding en voorsiening vir mense te bemiddel in die mate waarin die Here vir ons in staat stel om dit te doen. Ek vind dat ek deesdae min woorde het, selfs wanneer ek by gebed kom. Ek kry dit amper nie reg om te bid nie. Ek het vir Suzette gesê, al wat ek in my eie gemoed vind, partykeer, wanneer ek so met die wêreld en sy nood en sy pyn gekonfronteer word, is die woorde, ag Here, ek kom niks verder as dit nie. Ag Here, en dit is niks anders as 'n groaning voor God en voor die Gees en saam met die Gees van God groan deur ons
Terwyl ons identifiseer met die nood en die pyn van hierdie wêreld, en dit word grafies gedemonstreer in Suid-Afrika, daarin dat nagenoeg 50% van ons samelewing werkloos is. En weer 'n keer, help dit nie om skuld uit te deel en te sê, maar is die en is daai se skuld en is geld en what have you nie. Dis nie waartoe die Here vir ons roep nie. Die Here roep vir ons om hande en voete te wees in 'n stikkende en 'n gebroke wêreld. Ek maak klaar. In Handelinge hoofstuk 11, daar lees ons van 'n gemeente in Antiochië. En daar was 'n gemeente in Jerusalem gewees en ook 'n gemeente in Antiochië. Is in Antiochië waar mense die eerste keer Christene genoem is. En dit is daar in Antiochië dat 'n klompie profete opdag in die gemeente, onder andere 'n man met die naam van Agabus. En hy deur die Heilige Gees profeteer dat daar 'n wêreldwye hongersnood kom. En Anti-Wright gebruik dit ook as 'n baie goeie demonstrasie van miskien hoe dit ons in hierdie tyd moet dink oor God, sy betrokkenheid, God and the pandemic, we and as the people of God and the pandemic. En wanneer die nuus kom dat daar die geweldige hongersnood kom, en dit was dikwels was daar hongersnode, en dit is vandag nog so dat wêreldwyd daar mense is wat baie swaar kry, dan is die gemeente nie by mekaar en sê, maar kom ons bind die magte wat hierdie hongersnood bestuur, en in die naam van Jesus bind ons jou Satan. En ek wil nie sê dat daar nie iets daarvoor te sê is nie, maar dis nie wat hulle doen nie. Die Nuwe Testamentiese gemeente vra nie, nou watter sonde het nou weer plaasgevind? Waarin het ons onsself skuldig gemaak? Dat ons nou met hierdie realiteit gekonfronteer moet word. En hongersnood beteken mense gaan slaap honger en desnoods sterf mense van honger. As ons net kan uitvind watter sonde dit is, as ons net ons vinger daarop kan plaas, dan sal ons natuurlik die sleutel hê wat vir ons hierdie ding ontsluit. Die vraag is ook nie, wat probeer die Here vir ons deur hierdie hongersnood sê nie? En dat hy inderdaad praat met ons, dit is 'n werklikheid. Maar dis ook nie die vraag nie. Die waaromsvraag, laat 'n ou altyd terugkyk. Waar kom ons vandaan? Waarmee was ons besig? Dan mag 'n tyd en 'n plek wees daarvoor, maar dis nie wat die Nuwe Testamentiese gemeente in Antiochië doen, wanneer gekonfronteer word met hierdie realiteit nie. En hier lê 'n belangrike sleutel. Ons kan nie altyd terugkyk nie. Ons moet vorentoe kyk. Die vraag is nie waarom nie, die vraag is wat. Die vraag is nie waarom nie, die vraag is wat. En wat doen die gemeente? Hulle sê, wat is besig om te gebeur? Vir wie gaan dit impakteer? Wat moet gedoen word om dit op 'n manier te beredder? En vir wie sal ons stuur? Hier is die antwoord. Hier is die sleutel. Ook vir die verstaan van COVID-19 in die mate waarin 'n ou hoegenaamd kan verstaan. Miskien is dit die sleutel wat God vir ons gee in 'n tyd soos hierdie. Nie om aan mekaar terug te gaan en te sê, maar en die goeders te gaan soek en te gaan grawe tot vervelings toe en nooit te vorder nie, want as jy aan mekaar vashou by die sonde, daar gaan tent opslaan, kom jy niks verder. Daar is in die lewe niks meer immobiliserend as om gedurig deur met jou eie sonde gekonfronteer te word nie. Jesus het immers betaal. COVID is nie 'n teken nie. Aardbewing is nie 'n teken nie meer in terme van die Nuwe Testament nie. 'n Wêreldoorlog is nie meer 'n teken nie. Jesus, die gekruisigde en die opgestane Here, hy is die teken. Dis die teken wat interpreteer moet word. En is op grond van daardie teken waar mense opgeroep word om hulle te bekeer. Nie op grond van COVID-19 nie, nie op grond van enigiets. Dis op grond van die teken van die seun van die mens aan 'n eensame kruishout, dat die wêreld geroep word om hulle self met God te versoen. Die vraag is nie waarom nie, die vraag is waartoe roep die Here ons? En wat doen hy wanneer hy na hierdie wêreld toe kom, te midde van en ten spyte van die verwagtinge wat mense van hom het? Hy gaan van dorpie na dorpie, van gemeenskap na gemeenskap, en hy bemiddel die sagtheid, die deernis, die omgee, die identifisering met van God
met mense in hulle lyding en hulle nood. En uiteindelik betaal hy die prys aan Golgotha's heuwel, sodat mense nooit vir hom sal kan sê, maar u verstaan nie hoe dit voel nie. Hy verstaan. Hy het die pad geloop en roep ons om daardie selfde pad te loop en te vra, wat is besig om te gebeur? Heel prakties. Dis 'n geesonderskeidende 'n vraag om te vra. Dis geïnspireerde vraag om te vra. Die ander vra los niks op nie. Die ander vra gee nie kos nie. Die ander vra klee nie mense nie. Die ander vra bring mense nie by God uit nie. Die ander vra konfronteer mense nie met die liefde van die Here nie. Nee, wat is besig om te gebeur? Wie word daardeur geïmpakteer? Met ander woorde, waar resoneer dit? Waar is die nood? Wat moet gedoen word om hierdie nood aan te spreek? En vir wie sal ons stuur om hierdie saak te help beredder? En ons weet dat die Bybel ons almal roep om besig te wees met die vrug van die bekering, met die goeie dade waartoe God vir ons bestem het. In 'n atmosfeer van gebrokenheid, van identifikasie, van eenheid, van sonder vooroordeel, agterdog en al die lelike dinge wat hierdie wêreld so ellendig stikkend te maak, maar om 'n sout en lig in 'n donker wêreld op te tree. En met die gesindheid van Matteus hoofstuk 5 tot 7, die bergpredikasie, gebroke, sag, vol van deernis, vol van identifikasie, profeties, noem dit maar op, te strewe en te werk dat die koninkryk van God toenemend op aarde gestalte sal kry tot op die dag. En ons leef met daardie verwagting. Maar COVID-19 is nie 'n teken van die wederkoms nie. COVID-19 is 'n uitdaging vir die kerk om aan te tree en die verskil te maak waartoe God hom roep. En intussen bid ons, Here, op die bestemde tyd sal U verskyn. En wanneer U verskyn, sal U alles en in almal wees. En dan sal die prentjie voltooi wees en sal ons daardie ewige vrede en vreugdevolle toekoms tegemoet gaan. Maar tot tyd en wyl, in die tussentyd, die eerste en die tweede koms van Jesus Christus, identifiseer ons onsself met die pyn, die nood en die lyding van hierdie wêreld, soos wat Jesus Christus dit gedoen het en dit steeds doen. Dis waar die mag van God gedemonstreer word. Dis waar die beheer van God gedemonstreer word. Dis waar ons 'n soewereine God sien besig met sy heilshandelinge op wêreld. Dis waar ons God se hart ontbloot sien, 'n sagte hart vir mense in hulle nood. Hierdie dinge is moeilike dinge, maar miskien help dit ons om 'n bietjie meer sin te maak van ons eie konteks en omstandighede. God is hier teenwoordig. Laat ons biddend nader, hier waar ons voor hom vergader. God is in sy tempel. Hemelpoorte bewe, almal buig voor hom wat lewe. En mag ons hierdie sagtheid en deernis van die Gees na mense toe uitdra. Kom ons bid saam. Here, ons wil so graag hê, en ek bely dit voor U, omdat dit ook soms my eie hart is. Spreek net 'n woord. Bind hierdie magte wat oënskynlik besig is om die wêreld te ontwrig. Spreek 'n gesagvolle woord. Laat die aarde oopgaan en al die onregverdiges en al die sondaars en al die verkragters en wie weet wat ook al se muur insluk. Here, swaai die scepter van U soewereine geregtigheid en bring 'n einde aan al die pyn en teleurstelling. En dan sê U, ek het dit gedoen. En ek vra waar? En U sê, aan die kruis, waar die Seun van God sy lewe aflê, ter wille van sondaar mense. Here, ons
Vra dat U vir ons die genade sal gee, om onsself so te identifiseer met die kruis, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. En as ons dan in die spore van U seun wil loop, dan loop ons agter U aan in die stikkende en gebroke gemeenskappe rondom ons, na die huise van treurendes rondom ons, na die plekke van worsteling rondom ons, na die huise en die gesinne waar daar nie kos is nie rondom ons, en ons gaan verkondig deur ons betrokkenheid by daardie mense. Die koninkryk van God het gekom. En wanneer ons gekonfronteer word, Here, met die onuitspreeklike hartseer en pyn wat hierdie wêreld soms wil oorweldig, daar is soveel gestaltes daarvan, dan sit ons en ons sug, we groan, and we pray that your kingdom will come in all its fullness and in all its glory and splendor. O Here, maak ons dan die gestuurdes wat U wil hê dat ons moet wees. Ons aanbid U in Jesus se wonderlike naam. Amen. Ons gaan nog eens by Hansie en sy span aansluit en die Here loof en prys en aanbid en dan vernooi ek vir u uit om by hier saam met my die seën van die Here te kom ontvang. That the highest King would welcome me. I was lost, but He brought me in. Oh, His love for me. Oh, His love for me. Who the sun sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. Free at last, oh, He ransomed me. His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, He died for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. In my Father's house
Ontvang dan nou die seën van die Here en gaan uiteindelik hierdie wêreld tegemoet in sy vrede, nê, wat alle verstand te bowe gaan. Die genade van ons Here Jesus Christus. Genade. En die liefde van God, ons hemelse Vader, vir alle mense. En die teenswoordigheid, ja, soms selfs ook die kreunende teenwoordigheid van die Heilige Gees. Wat ons bemagtig met 'n sagmoedige gees en met ywer en gehoorsaamheid om die liefde van God met mense te deel, bly met elkeen van julle. En al God se kinders sê, Amen.